Klaskamers word elke oggend gevul met die klanke van kinderstemme by die Riverside Sewendag Adventiste Skool in Kaapstad, Suid-Afrika. 'n Daaglikse roetine wat moontlik gemaak word met meer as 100 jaar se sendingwerk in die gebied. Minentle begin elke dag met oggendgodsdiens. Omring deur haar klasmaat sing en bid sy, hier berei sy voor vir die lesse wat kom. Vir hierdie studente skool baie meer as net 'n plek wat sy kan leer. Dis 'n plek waar geloof en onderwys saamkom. Ek het nooit enigiets geweet omtrent Jesus of God nie. Ek het nooit eers geweet dat die Bybel bestaan nie, totdat ek na Riverside toe gekom het nie. Hierdie skool het die 13de Sabbatskool offergawe in 2012 ontvang wat gehelp het dat meer kinders omtrent Jesus kon leer. Hierdie skool het, anders as Minentle se vorige skole, 'n unieke ervaringgebied wat beide haar opvoeding en haar geloof gekoester het. Toe ek hierdie skool begin het, het ek dadelik besef dat ek by 'n veilige gemeenskap is. En toe ek die Bybel begin lees, het ek besef dat dit my werklik kan help met 'n doelgerigte lewe. Vandat Minentle na hierdie stoel toe gekom het, het sy Jesus na haar hart ingenooi en is sy gedoop. Haar storie is een van baie ander wat die blywende impak van Adventiste sendingwerk in die Suidelike Afrika Indiese Oseaangebied reflekteer. Die wortels van die Adventiste kerk in hierdie gebied gaan terug tot die laat 1800s. Die eerste sendeling het in 1887 in Suid-Afrika gearriveer, gelei deur Pieter Wessels en Asa Robinson. Hulle toewyding het gelei tot die ontstaan van Claremont Union College, wat later as Helderberg College herdoop is. 'n Hoeksteen in die opleiding van kerkleiers en onderwysers. Soos wat die sending versprei het, het Adventiste uitgebrei na Zambië en Zimbabwe in die vroeë 1900s. 'n Groot mylpaal was die oprigting van Solusi sendingstasie in 1894, die eerste Adventiste sendingstasie buite Noord-Amerika. Solusi sendingstasie het oor die jare ontwikkel in Solusi Universiteit, wat die instansie se rol in onderwys en bediening merkwaardig verbeter het. Die kerk het in hierdie gebied baie gegroei deur skole, hospitale en evangelisasie. Ten spyte van baie uitdagings het die Sewendag Adventiste Kerk toegewyd gebly tot sy sending. Deur geloof, deursettingsvermoë, aanpasbaarheid en diens het die kerk versprei reg oor Suidelike Afrika. Vandag het hierdie gebied meer as 4 miljoen kerklede en 'n sterk netwerk van kerke, skole, hospitale en media-uitreikprogramme. Wat begin het as slegs 'n handjievol sendeling het gegroei tot 'n floreerende beweging wat voortdurend lewens beïnvloed. Die Sewendag Adventiste Kerk bly 'n baken van geloof en diens deur hierdie gebied. Maar die werk is nog nie klaar nie. Soos wat die kerk bly groei, is daar steeds baie gemeenskappe wat hunker na hoop, genesing en die boodskap van Christus se spoedige wederkoms. Bid asseblief vir die sending van die Sewendag Adventiste Kerk in hierdie gebied. Bid dat meer mense, soos Minentle, Jesus in hulle harte sal innooi. Dankie vir u ondersteuning van die sending van die kerk.